Waar dieren is, wordt sporen getrapt. En na een dag of twee is het weg. Als het nat is, is die sporen dieper en langer daar. Maar dat gaan ook uiteindelijk tot niet. Het is daarom amper ongelooflijk dat sporen van oerdieren, miljoenen jaren voor dinosaurussen die wereld oorheers het, behouden kon blijven door die eons. Hier in Zuid-Afrika. Dit is fantastisch om een gedeelte van die geschiedenis te hebben wat zo absoluut perfect bewaar is, zoals of dit gister gebeur het. Koenie de Beer het ons zo'n unieke fossielspoor in die kantoren van die Council of Geoscience in Bellville net buiten Kaapstad gewys. Een oeroude fossielspoor uit die Vryserberg district. Vryserberg is bekend voor een regheid hoofstraat waarin een span osse kon omdraai. Een seskantige peperbus wat al tronk en postkantoor was. En een unieke paleontologische erfenis. Jy, dis een groot akkedis die. Dit was een soogdierachtige reptiel geweest. En hulle was natuurlijk die voorgangers geweest van die dinosaurussen. Die populaire soos ons, hulle ken die uit Jurassic Park movie uit. Die interessante oerdiere is dinosaurus van lang voor die dinosaurussen. Hulle was meer primitief en kleiner omdat die aarde hier baie droog was in die tydperke toe die voorsate hier gewei het. Die groter Karoo is een van die beste plekke ter wereld om die fossiele van soogdierachtige reptiel te bestudeer. Voorouers? Ons voorouers of die dinosaurussen? Die dinosaurussen. Oké, okay, ek wou net sê, genade. Het my ooma grootjies so gelyk. Voor bene om te verstaan is al klaar een natuurwonder, maar voor spore om so perfect behou te bly is amper ondenkbaar. Die Groot Karoo is bekend voor sy paleontologische nalatenskap, maar wat hierdie specifieke paleo-oppervlak op die plaas Gansfontein so uniek maak, is die feit dat hier so'n groot verskeidenheid fossielspore is. Van die kleinste geleedpote gedeerke tot die grote brachiosaurusse spore kan een mens hier kry. Dis asof 'n tydperk 250 miljoen jaar terug hier op hierdie oppervlakte vastgevang is. Toe die wereld een landmassa was, is spore getrap in die modder van 'n vloedvlakte van Pangaea. Dit het hard gebak in die son en sagte modder het daarin gespoel na 'n ligte oorstroming. So is die vlakte mettertyd opgevul met bykans 'n kilometer grond en klip. Die geweldige gewig het die grond saamgepers en mettertyd is die spore gefossileer. Toe die kontinente begin wegdrywe, het die skeuring die proses omgekeer, laag vir laag. Die droë modder lê al langer as 10 jaar, vertel Don. As het reën, word het pap. As het uitdroog, breek dit weer in dieselfde seskantige patroon as soos toe dit versteen het. Maar dit is onwaarskynlik dat dit ooit sal fossileer. Water is skaars en oorstromings is nie moontlik om weer modder en sediment laag vir laag in die spore te deponeer en saam te pers nie. Jy het die modderkrake van vandag, ja. En dan het jy modderkrake van 250 miljoen jaar gelede. Die is baie mooi. Hier kan jy sien is verskillende merke. Soos die ene die waterruffels en die modderkrake op en dan die onderste laag het nou weer die graineringsmerke. Dit is fascinerend. Dit is 'n visvinmerk. Jy sien dit is die dorsale vin. Die water was 'n bietjie vlak geweest. En hy het 10 teen en dit gedoen. Het hy merkie gelos daar so. Jy het seker al gewonder waar is die regte spore en ja, hier. Mens kan dit amper duidelik sien. Ek het 'n ander metode om vir jou te wys hoe die spoor werklik lyk. Hoekom is hier nou net een spoor? Mense verwag dat daar nog ander spore hierby moet wees. In daardie tyd toe hulle gewerk het, het hulle van die gedeeltes het hulle uitgekap en saamgeneem om nou beter navorsing daarop te doen. Dat die laag is verwyder want hy is te dik om van self af te breek. Ek verstaan hulle doen navorsing daaroor, maar dis asof hulle hierdie hele ding beskadig het. Waar is hierdie stuk dan nou? Is dit in 'n museum iewers dalk? Hy is ongelukkig nie by ons nie en dit is wat dit so hartseer maak. Baie van die fossiele wat hier gevind is en wat weggeneem is vir navorsing, kom net nie weer terug Vryserberg toe laat ons die mense wys wat 'n ryk fonds van fossiele hier werklik in Vryserberg is. Maar dit is skokkend. Wie ook al het gevat het, moet dit terugbring hierna toe. Dis waar die goed behoort. Niemand mag dit hier wegvat nie. Dis nee! Oerspore van 250 miljoen jaar gelede word weggedra en verweer in die vel son van die dag en die koue nagte van die Karoo. Soos die la afbreek pak hulle maar 'n meer daarvan langs omheining af. Wat anders?
Mense van Vryzerburg is nie onverskillig teenoor hulle geologiese erfenis nie. Hulle doen alles in hulle vermoë om dit te beskerm en te bewaar. Hulle versamel klippies en oral sien mense voorbeelde daarvan in hulle tuine. En selfs hier by die gemeenskapsentrum wat aanvanklik 'n ou ingekerk was, is daar 'n prentjie van ou Brachiosaurus met spore en al. Oerdierspore en 'n Bethlehemster op ou kerkmuur. Ronel Isse was die plaaslike kindersorgbeampte op Vryzerburg. Sy het eers by die museum gewerk en gereeld hier gekom. Jaar na jaar sien sy hoe die fossielspore verweer en wegraak. Sy en Greyon, die voordanser van hulle reelgroep, het 'n plan beraam om te sien of iets hiervan kan voortleef in die unieke reeldans van die Vare Noordkaap. So jy sê hulle het so met die arms. Ja, die elmboos naar buiten toe uit en dan zet hij hem neer. So die zullen nu natuurlijk die voorpoot wees en die is die achterste poot. Zo hulle het so beweeg, eerst linkerkant, voorpoot, achterpoot, dan rechterkant, voorpoot. En jullie veel sterkte bij zit als jullie. Ons het me nou net vindig kostuums gemaakt. Ek het sal hartseer wees as dit bewaar kan word, vir al die spore, maar moet nie worry nie, die reeldans gaan sorg laat die. Dit bouwe bly. Word so gedoen. Die een voet. As die een voet, so moet toe gaan. Die een kan, op Vryzerburg is die reeldans deel van 'n kindersorgprojek met die doel om by die jong mense 'n kultuur van selftrots te kweek. Wat beter as 'n unieke paleontologiese nalatenskap van internasionale belang wat eintlik die hoogste bewaringsstatus verdien. Kom ons swem lekker. Akkadasie jou glare.